Heer Jezus aarde toe gekom het, een prijs dat betaal het, en het die oorwinning behaal oor elke poging wat die vijand aangebied het, dier hy die dood het op te staan. En toe hy opgestaan het, verkondig hy dat hy die vijand oorwin het, en dat hy die vijand van alle mag ontneem het, en dat hy dit oorgee aan die mense wat in hom glo. En hy vra hulle om in sy oorwinning te wandel en dit te demonstreer en daarin te lewe. Dan vra mense jouself die vraag, waar kom die probleem dan? Nou as ons die woord van die Here in Matteus 28 vers 18 oopmaak, na sy opstanding, dan lees een mens hierdie gedeelte wat sê, en Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, Matteus 28 vers 18, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Oral oor reg deur die hele wêreld is op hierdie oomblik besig om 'n oproep uit te gaan na kinders van God, dat hulle in gebed moet tree, want hulle het iets gehoor ergens, dat die sataniste het 'n biddag uitgeroep, en hierdie biddag gaan om huwelike te verwoes en om kinders se lewens te verwoes en te vernietig. Dis 'n ding wat oor die hele web uitgaan. Ek het 'n paar keer die boodskap gekry. En as jy die boodskap lees, dan kan jy die paniek in die kinders van God optel. Kinders van God is bekommerd en kinders van God is paniekerig en kinders van God weet nie wat gaan gebeur nie. Dan wonder een mens as kind van die Here, waaroor dit dan nou eintlik gaan. En moet een mens self vir jouself die vraag afvra, het die Here gewen? Het die Here verloor? Of het die Here maar net 'n storie kom vertel dat hy gewen het? Want die kinders van die Here is werklik bekommer. En na sy kruisiging toe hy verskyn het en hy vir hulle gesê het, aan my is gegee alle mag. En een mens sien die paniek en die hoor die paniek in die kinders van God se stemme, dan vra jy, Here, is alle mag aan jou gegee? Het jy die oorwinning behaal, Here, of het jy nie die oorwinning behaal nie? Here, of jy die oorwinning behaal, of ons verstaan iets vreesliks verkeerd. Want Here, as jy die oorwinning behaal het, is daar 'n fout en waar lê die fout? Want kinders van die Here is werklik bekommerd wanneer die sataniste saamtrek. Maar die Here sê, ek het hom in die openbaar tentoongestel. Ek het hom uitgekleed. Ek het hom van alle mag ontroon. Of dit het nie plaasgevind nie, of daar is 'n probleem. Ek herinner my in my lewe, as ek vir jou kan sê dat ek het die 6ste van die 6ste maand 1974 het ek al tot bekering gekom. En telke male is hierdie oproep aan die kerk van die Here gegee, vir die kinders van die Here gesê, ek dink die 13de Februarie of so iets is die satanistiese dag en hulle gaan saamtrek en hulle doel is om huwelike te verwoes en kinders se lewens te vernietig. Ek het dit al 'n hele paar keer in my lewe gehoor oor die jare wat ek die Here of wat ek in die kerk is. En ek kan myself herinner hoe dat daar spesiale bidure geroep was om hierdie goed teenvoeters vir dit te wees. En ek kan my herinner hoe mense gevegte in die gees gehad het, geestesoorlog gevoer het, om hierdie dinge van die vijand te neutraliseer. En weet jy, dan kom daar koerantberigte, wat sê hierdie dominee, hierdie pastoor, het oor die touw getrap,
En hierdie pastoor se seun is met dranks gevang. En onmiddellik was die inspraak van die kinders van die Here. Ons het julle gesê dit gaan gebeur. Dan vra mens jouself die vraag af, waarvoor was die biduur geroep? Waarvoor het hulle dan nou die aangesig van die Here gesoek? Het die Here niemand gehoor nie? Is geen gebed in die hele Suid-Afrika geantwoord nie? En as jy met die kerk gepraat het, dan hoor ek duidelik nog in my ore, hoe hulle vir my sê, onthou net, dat die duivel is magtig, maar God is almagtig. Nou vra mens jouself die vraag af, as die Here gesê het aan my is alle mag gegee, en hulle wat het nie glo nie, sê dan nog steeds dat God almagtig is, wat magtiger as die duivel is, waar pas die kind van die Here dan nou in die prentjie? Ergens moet daar ons nou iets geweldigs verkeerd wees, as die Here die duivel ontroon het en alle mag gekry het, en die duivel nog steeds triomfeer dan in kinders van God se lewens en nog steeds kan gebede uitroep en kan triomfeer bo oor die gebed wat die kind van God tot die skepper van hemel en aarde bid, dan moet daar 'n geweldige probleem wees, of God het nie die duivel ontroon nie. Die Here Jesus het alleen vertel toe hy gesê het aan my is gegee alle mag. Dan moet ons dan nou ergens in die godsdienst wêreld, op die godsdienst soos ons dit verstaan, op die woord van die Here soos wat ons dit lees, moet daar dan nou ergens 'n fout wees. En die Here sal ons moet help om die insig te kry, want die duivel kry eer wat hom nie toekom nie. Die duivel stap op oorwinningsgrond waarop hy nie geregtig is nie. Die kind van die Here is op 'n verlore vlak waar die kind van die Here nie veronderstel is om te wees nie. Want as die Here Jesus gesê, aan my het gegee alle mag in die hemel en op aarde, en ek sê vir julle gaan heen. Julle sal die hand op die sieke lê, julle sal duivels uitdryf. Waar is die duivel dan as hy uitgedryf is? En dit is 'n vraag wat 'n mens jouself die vraag moet afvra. Sê, Here, hoekom is die kinders van God en hoekom is die kerk van die Here onder deberasie as die Satan 'n beweging maak? En as ons vandag na die woord van die Here toe gaan, hopelik, dink ek, gaan ons 'n uitklaring kry van waar ons dink of waar ek dink die probleem lê. En as ek vanmiddag my boodskap moet 'n naam gee, dan sal ek sê, ek mag maar roem in die kruis. Ek mag maar roem in die kruis. En hopelik gaan een ek vanmiddag 'n antwoord vir hierdie dilemma, want dit is 'n dilemma waar in die kerk sit. Dit is werklik 'n dilemma. Die duivel wat geen mag het nie, wat gestroop is van alle mag, seef hier oor die kinders van die Here se lewens. En hy seef hier in die wêreld. Vanmiddag toe ek en my vrou met die kar ry, toe kom dit oor die radio. Dat ek weet nie uit hoe om dit te sê nie, die Suid-Afrika moet terugkeer na God toe. Want God is die een wat droogte bring. God is die een wat die verwoesting veroorsaak. Nou, ek gooi amper my kar om. Want God het 'n prys daarvoor betaal en nou beskuldig hulle God oor 'n radiokanaal dat hy die oorsaak is van wanorde en verwoesting en ellende. Met ander woorde, God is die duivel. Nou vraag myself die vraag aan Here, waar mis ons iets? Waar mis ons iets? Waar mis die kerk dit? Waar mis die kinders van die Here dit? Want iets is die pleis nie, want as ek die woord opslaan, dan sê die woord iets anderste as wat die kerk sê. So iets is geweldigs verkeerd. En ek hoop die Here gaan ons vandag 'n bietjie insig gee. En ek wil hê met die woord van die Here saam met my oplaai, oopmaak in die boek van Efesiërs. In die boek van Efesiërs. En miskien gaan ons 'n verklaring kry vandag. God ons help, God ons insig gee, God ons verligte oë van die verstand kan gee, dat ons kan weet waar dit werklik om gaan.
Nou, Efesiërs in my Bybel is in die Nuwe Testament, as jy dit nie geweet het. Prys die Here. Ons gaan in Efesiërs 1 lees. En ek wil ons vandag van vers 18 aan die aflees. Hy sê, verligte oë van die verstand. As ons nou die vorige vers, hy bid dat God ons sal gee. Verligte oë van die verstand, sodat jy kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is. En wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele, bo alle owerheid en mag en krag en heerskappy en elke naam wat genoem word, nie alleen in hierdie wêreld nie, maar ook aan die toekomstige. En hy het alle dinge onder sy voete onderwerp en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee wat sy liggaam is, die volheid van hom wat alles in almal vervul. Volgens hierdie skrif, volgens hierdie skrifgedeelte, het God sy oorwinning gedemonstreer oor die werke van die vijand, eerstens om uit die dode op te staan, tweedens om hom te verryk van 'n gesagsposisie bo alle mag, heerskappy, wat daar ook al mag wees in hierdie wêreld. En in die derde plek het hy alles onder sy voete geplaas. Nou as ek die woord van die Here reg verstaan, dan sê hy, op die mond van twee of drie getuienis gaan 'n saak vasstaan. Nou as hy in Matteus gesê het, alle mag is aan my gegee, en die Efesiërs sê dat hy sit in 'n gesagsposisie, waar hy bokant alle mag en heerskappy en owerhede kan wees, dan is daar vir my 'n waarheid in die woord van die Here, wat ek moet begin raak sien as die kind van die Here, en ook al kyk na die invloed van die vijand, maar kyk wat Jesus Christus gedoen het. So lyk dit, as ek na dit kyk, of Matteus 28 vers 18 dalk die waarheid mag wees. Dit mag dalk die waarheid wees. Maar nou wil ek hier na 'n ander posisie in Efesiërs gevat. Ek wil hier net bly omblaai na Efesiërs 2, net so 'n bietjie aan na vers 4. Maar God, wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy grote liefde waarmee ons lief gehad het, ook toe ons dood was, deur die misdade, lewend gemaak saam met Christus, uit genade is julle gered, en saam opgewek, en saam laat sit in die hemele, in Christus Jesus, sodat hy in die eeuw wat kom kan betoon die uitremende rykdom van sy genade en goedertierenheid oor ons in Christus Jesus. Dit wil vir my lyk, as ek na hierdie skrif kyk, wil het vir my lyk of ons as kinders van die Here in dieselfde gesagsposisie sit as wat die Here Jesus sit. En hierdie gesagsposisie is, soos wat hy daar gesê het, bo owerhede, bo magte, bo heerskappye. En hierdie gesagsposisie is daar om te heers oor wat die wêreld die kind van God ook al mag bied. Het dit die vyand, het dit omstandighede. Nou wil ek in my gees 'n vraag vra. Ek wil 'n vraag vra en sê, as kind van die Here wat in 'n gesagsposisie sit, wat moet wandel in die oorwinning wat Jesus behaal het en ons in daardie posisie sit, hoekom bombardeer ons God met gebede asof God skuldig is omdat die duivel wen? Met ander woorde, in ons gebede beskuldig ons God en sê, Here, hierdie duivel wat jy sê, jy oorwin het, kyk hoe wen hy oor ons.
En nou wil ons die hemel bombardeer en ons wil God bombardeer met gebede en sê, Here, jy moet asseblief ons help, want hierdie duivel is besig om chaos in die wêreld te veroorsaak. En ons beskuldig God dat hy die oorsaak is omdat hy die duivel ben. Nou gaan jy vir my sê, maar hoekom? Hoekom bid ek dan? Of hoekom mag ek nie tot God bid nie? Of mag ek nie? Maar daar is maniere van bid en daar is maniere van bid. Maar as ek na die gebede van die kinders luister, wanneer hulle oor hierdie saak met God praat, dan is dit asof hulle God wil sê, Here, jy moet nou kom help met hierdie duivel. Here, hierdie duivel is besig om ons te stroop. Maar die Here sê, maar ek het op oorwin. En sê, nee, Here, hier is 'n probleem. Die Here sê, ek het op oorwin. Nee, Here, hier is 'n probleem. Ons kry nie oorwinning oor die duivel nie. Here, ons roep vasta uit en ons roep gebede uit en ons nader die troon van God en niks gebeur nie, die duivel wen net. Maar jy sê, Here, jy het hom ontroon. En Here, jy sê in jou woord, jy het hom in 'n magsposisie, jy het Jesus in 'n magsposisie gesit. Here, jy het ons in 'n magsposisie gesit. Here, waar is die probleem, want die duivel wen die kind van God? Dan is daar mos 'n probleem. En nou moet 'n mens jouself die vraag afvra. As 'n mens ernstig met God is, Here, is daar nie dalk iets wat ek mis nie? Here, is daar nie dalk omdat hierdie fout inslip, is nie daar dalk nie dalk iets wat ek net misverstaan nie? Here, want jy weet ek is opreg. Jy weet ek het my hart vir u gegee. Here, is daar nie dalk dat ons nie besef wat besig is om te gebeur nie? Of besef wat besig wat gebeur het nie? Here, is dit miskien omdat ons nie besef wat God vir ons gedoen het? Here, is dit nie miskien omdat ons nie ernstig is met God en oor ons roeping? Want erns moet daar volk wees. Is dit nie deel van die probleem as ons kyk hoe God vir Paulus geroep het en hoe God Paulus met Paulus praat? En miskien is dit dieselfde probleem wat die kerk vandag het as wat Paulus met die gemeente van Efesiërs gehad het. Is dit nie dalk dieselfde probleem nie? Want Paulus het 'n gebed wat hy vir die Here bid. En Paulus bid nie vir die probleem nie, bid God, Paulus bid dat die mense kan verstaan hoekom daar 'n probleem is. Here, gee vir hulle insig dat hulle kan verstaan hoekom daar 'n probleem is. En ek wil hê jy moet saam met my dit lees uit die boek van Efesiërs uit. In Efesiërs 3. Miskien as ons lees, gaan ons iets optel vanmiddag. Hy sê daar in vers 14 tot so in met vers 21. Hy sê, om hierdie rede buig ek my knie voor die God en Vader van ons Here Jesus Christus, van wie elke geslag in die hemele en op aarde sy naam ontvang, dat hy aan julle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word deur sy gees in die innerlike mens, sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is, en julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte en lengte en diepte en hoogte is, en die liefde van God te ken wat die kennis oortref, sodat julle vervul kan word tot al die volheid van God. Aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons dink, volgens die krag wat in ons werk, aan hom die heerlikheid in die gemeente, in Christus Jesus, deur al die geslagte, tot in ewigheid. Amen. Ek dink Paulus sê, Here, laat hulle besef, en laat hulle verstaan, hoe groot die God is, wat in hulle een woning kom maak het. En ek dink dit is die probleem met die kerk van God. Ons weet nie hoe groot die God is wat in ons 'n woning kom maak het nie.
Want ons wil aan een God wat ver afbid, wat in een teerstand staan en een strijd met die vijand, naar hom toe wil ons bid. Maar die God wat in ons kom woning maak het, wat ons bemachtig het, met haar die God is daar nie in gemeenskap nie. Ons wil ten hemel roep en sê, Heere, help toch! Terwijl ons niet besef dat die skepper van hemel en aarde in my en in jou kom woning maak het. En ons besef nie die grootheid van daar die God wat kom woning maak het nie. Ons besef nie dat daar die God is die God wat die hemel, die hel, die dood oorwin het en aan die rechterhand sit bo alle owerheid en mag nie. Is dit nie dan die probleem waarmee die kinders van God sit nie? Ons weet nie wie bij ons kom woning maak het nie. Of ons besef nie dat ons die huis is waarin God kom woning maak het nie. Ons besef nie dat my lichaam is die tempel waarin die levende God gemeenskap het en openbaringskennis deur sy gees in my gees ingeploeg word nie. Of ek weet het nie, of ek verstaan het nie, of ek ken dit nie, of ek wil dit nie weet nie. Die kinders van God weet nie hoe groot is die skepper van hemel en aarde nie, wat in hulle kom woning maak nie. Ek wil vanmiddag die vraag vraag, is dit nie tyd dat die kerk van die Here tot bekering kom nie? Ons allemaal weet dat die woord bekering beteken verander jou gedachte en draai in een ander richting. Is dit nie tyd dat die kerk van die Here tot bekering kom en besef wie bly in hom nie? Dat ons kan besef, ek moet een gedachte verandering kry en besef, Here, dit lê in my en dit lê binne in my en dit woon in my om die verandering te bewerkstel. Want hy wat in my is, is die skrif waaroor al mense draai. Hy wat in my is, is groter as hy wat in die wêreld is, maar die kerk glo dit nie. Ek wil vanmorgen vir jou sê, John, toe ek daai goed te kry, in my gees kan ek die gees van paniek optel. Ek sê, Here, dis groot manne van God wat verbouwereerd is, wat in sy geestes oog klaar sien, hoe dat die vijand huwelike vernietig. Hy sien klaar in sy geestes oog, sy kinders is bezig op pad, help you. Hy sien dit in sy geestes oog, en ek kan die paniek optel, en ek sê, Here, daar is een fout in die kerk van God. Daar is een fout. Ons as kinders van God besef nie, dat is een woord wat lewend word in my wat sê, in die naam van Jesus kanselleer ek dit. Maar ons besef dit nie. Die kind van die Here dien aan die vijand mag toe, waarvan hy gestroop is, en ons bemagtig om met iets wat hy nie besit nie. En ons beskuldig God, en ons sê, Here, maar jy antwoord nie as ek bid nie. En die Here sê, hoekom bid jy by my? Hoekom vat jy nie die proses in jou eie hande nie? My vraag vanmiddag is, toe die Here voor een graf staan, toe moes hy nou God nader en uitroep en sê, Here, asseblief hoor my vandag. Hy sê, nee man, ek dank jy dat jy my altyd hoor. Staan op! In die naam van Jesus, kom uit! En die enigste rede, Vader, hoekom ek met jou praat, is omdat hierdie ongelowiges nie glo dat jy my gestuur het nie. En ek wil vanmiddag sê, die duivel glo nie dat God ons gestuur en geroep het en binne ons kom woning uitmaak nie. As gevolg van die manier waarop ons lewe, as gevolg van die manier waarop ons die vijand mag toe dien en toe bedeel wat hy nie besit nie. Omdat die kind van God nie weet wat Christus op die kruis vir hom gedoen het nie. En dat hy een prijs betaal het, so dat hy by die kind van God kan kom woning maak, en die kind van God die levende woord van God kan word nie. Prijs die Heer, halleluja. Ons gemeenskap met God, en ons gemeenskap met sy woord, moet gaan oor die oorwinning wat Jesus vir ons behaal het, nie oor die nederlaag wat hy gehad het. Jy moet gaan oor sy oorwinning. Miskien, en die oorwinning wat hy behaal het, ons gemeenskap met God moet wees om in daardie oorwinning te wandel.
daar die oorwinning te demonstreren, een geleentheid te zoeken om daar die oorwinning te demonstreren, een geleentheid te zoeken om die vijand verkeerd te bewijzen. Maar die kinders van die Here, zodra die kerk van Christus voor een situatie komt, dan retireer hulle. Dan staan hulle terug, dan wil hulle die geestelike reëse roep om iets te doen. En die geestelike reëse is Jezus wat in jou is. En dis hoekom die kerk van God retireer. Dis hoekom die kerk van die Here neerlaag lewer. Want ons soek altijd die geestelike reëse, maar die reëse is Jezus. En ons soek die geleentheid om die kracht van God te demonstreren. Ons soek een geleentheid om te retireer. En dis hoekom die duivel kan lekker seefie. Want die woord van die Here, as ek dit reg verstaan, dan sê die geringste in die koninkryk van God is groter as die geroepe, die grootste disipel wat geleef het. Dan is daar ons iets fout met die kerk van die Here. Dan is daar ons iets fout met die manier waarop ons godsdienst verstaan. Dan is daar ons fout met die manier waarop ons in hierdie lewe die duivel wil hanteer. Luister, ek wil vanmorgen hê, jy moet vanmorgen een skrifgedeelte saam met my lees. En luister hoe dat die Here Paulus geroep het. Paulus geroep het, blijf saam met my daar in die Handelinge. Ja, dan miskien maak jy vir ons iets oop. Hy sê, Handelinge 26 en vers 17 en vers 18. Handelinge 26 vers 17 en 18. Hy sê, terwyl ek jou verlos uit die volk en die heidene, terwyl ek jou verlos uit die volk en die heidene na wie ek jou nou stuur, luister wat sê, om hulle oë te open, dat hulle van die duisternis tot die lig kan bekeer, en van die mag van die Satan tot God, sodat hulle deur die geloof in my vergifnis van sondes en 'n erfdeel onder die heiliges kan ontvang. So as ons dit lees, dan sê die Here, maar Paulus, ek roep jou, dat jy na die heidene kan gaan, dat die heidene kan weet, ek haal hulle uit die mag van die duisternis uit. Ek haal hulle uit die mag van die duisternis. Ek haal hulle uit die mag waaroor Satan beheer gehad het. Ek haal hulle uit dit uit. Ek verlos hulle van dit en ek bring hulle oor na die koninkryk van die lig. Nou vraag ek jou, as God jou uit die vijand sy mag en beheer uitgehaal het, en hy plaas jou in die beheer van sy eie koninkryk, hoekom gee ons die vijand dan geleentheid om mag uit te oefen? Hier is dit nie dat ons oor moet opgaan, en ons kan besef dat, maar God het my van die vijand verlos. Hy het my vrygemaak van elke mag wat die vijand oor my leven kan hê, en het my in 'n posisie gesit waar ek alle mag oor die vijand het. Nou roep ons ten hemel en ons sê, Here, dit werk nie. Here, die kerk gaan moeilik. Here, dit gaan moeilik in Suid-Afrika. Nou vraag die Here vir my, nou wat moet ek nou maak? Ek wil vanmiddag vir die kerk vraag, die Here vraag vir jou, wat moet hy nou maak? As hy jou verlos het van elke mag van die vijand, hy het oorgebring in die mag van oorwinning, wat moet God nou maak? Moet God nou terugkom aarde toe, as een mens weer gemanifesteer word in die vlees, en vir jou wys hoe om die vijand te oorwin, terwyl hy in jou kan woning maak het, en gesê, stap in die oorwinning, en demonstreer die oorwinning. Moet ons nie ons verligte oog van die verstand kry, en besef, dat ons is in een machtspositie, ver bokant enige positie of macht, wat die hele vijand kan uitoefen, of probeer uitoefen, ons oor dit kan heers nie. Hulle is uit die duisternis in die lig, uit die macht van Satan, in een gesagspositie, om oor sy macht te heers, en sy macht te neutraliseer wat hy probeer uitoefen. Hy het nie.
Hij probeert dit uit toe van, dus hoekom Paulus sê, gee aan die duivel geen plek meer. Hij zoekt een geleentheid om een vaststrak plek te krijgen. En als hij ongeloof in jou gezagspositie krijgt, dan heeft hij een vaststrak plek. En hij zegt, gee aan hom geen plek meer. Staan in een heerspositie, word in jou gedachten vernieuwen en weet dat Jezus Christus het die prijs betaald en het my in een verhewe positie gezet om zijn lichaam vrij te maken van die invloed van die duivel als hij een vaste plek gekregen in zijn leven. Hoor jy wat ek sê? Die duivel soek in een hy loop rond soos een brullende leeuw en hy soek wie hy kan verslind. En daarom sê Paulus, gee aan hom geen plek nie. Maar as daar vanmiddag in een kind van Godse leven een vaststra plek vir die duivel is, is jy en ek daar wat in die verstand vernieuwe is om die vaststra plek van die duivel te neutraliseer in Jezus naam. Om sy plannen te verbreek wat hy beplan om mense een vaststra plek te laat kry. Paulus sê om gedagtes gevangen te neem en plannen te verbreek. En dis waar vir ons in die heiligdom met God praat en God vir ons openbaringskennis gee en sê, luister, hierdie broer van jou gaan die vijand een vaststra plek in sy leven gee en ek gee openbaringskennis om dit te neutraliseer in my naam. Kanseleer dit in my naam, loop die vijand tromp op, wees die vaststra plek uit en kanseleer dit en maak hom vry in Jesus naam sodat die vijand nie plek kan kry nie. En die kinders van die Here sit bang, sit verbouwereerd, sit met paniek bevangen, omdat hulle nie besef dat hy wat in hom is, is groter as hy wat in die wereld is nie. En zodra ons dit nie besef nie, dan kry die duivel aanhoudende vaststra plek, en aan ons, om te twyfel is sonde voor God, man, ek wil het reguit sê. Want al die enigste ding wat God behaag is geloof, en ek glo dat hy gekom het om die vijand te stroop van alle mag. En as ek voor die positie staan, dan kan ek maar my geloof in die naam van Jezus in actie stel om die vijand te neutraliseer in Jezus naam. Prys, mense is banger vir die duivel as wat hulle vir God is. Ek het dit oor en oor in die kerk beleef dat die kinders van die Here is banger vir die duivel as wat hulle vir God is. Hy sal eerder lieg in sy leven en dink ek aan God, maar as die duivel, praat net van die duivel, sê net hoe die duivel oorwin sal word, sal hy vir jou sê, broer, jy moet aan weet, die duivel het mag. Pas op, hy is uit om jou te kry. Maar ek wil vanmiddag sê, Christus aan hom behoort alle mag, en as hy sê alle mag, het die duivel niks. Net wat ek om toelaat, dis almag wat hy het, omdat die kind van God en jy en ek nie weet wat God in die kruis van Jesus Christus vir ons behaal het nie. Ek wil uitroep vandag oor die kinders van God, stop met godsdienst. Stop met godsdienst. Raak een seun van God waarin die lewende gees van God woning gemaakt het. Stop godsdienst, sodat jy kan beproef wat die goeie, welgevallige en volmaakte wil van God is. Want mense beoefen een godsdienst en hulle is nie seun van God waarin die gees van God werksam is nie. En daarom is hulle bang vir die vijand. Ek wil vanmiddag profesie uit my gees uitgee wat God vir my gegee het. Sê aan hulle wat hulle beoefen om in die gees van hulle gemoed vernieuwe te word, om beheer te neem met toewijding oor jou gemoed, is daar een ontwaking van die opstandingskrag van God, wat die krag van God demonstreer en aan die vijand nie een plek sal gee nie. Waag om te demonstreer wat ek wakker gemaakt het en soek na demonstratie geleenthede in jou leven, sodat jy kan ervaar dat ek die oorwinning behaal het. Vir diegene wat toelaat dat openbaring uit my woord en deur gemeenskap met my, hulle siening sal verander, hulle sal ontdek dat ek hulle al reeds toegerus het om die vijand te oorwin die dag toe die prijs betaal het. Dit is een tyd van ontwaking van my grootheid, want ek het oorwin.
Skep tyd vir my woord en vir my gees om jou gees te bevrug tot my grootheid en jy sal ontdek hoe groot ek is. En die Heer Jesus, in hom was lewe en die lewe was die lig van die mense. En ek wil vanmiddag vir jou sê, die lewe van God wat in Christus Jesus was, het hy gekom om te belig, sodat jy en ek die lewe van God in ons lewe kan hê. Hy het jou oorgebring uit die koninkryk van duisternis na die koninkryk van die lig, en hy wil hê ons moet in die lig wandel. Wandel in die lig en breek die werke van die duisternis. Die enigste manier om dit te breek is om in die lig te wandel. Die fout is nie by God of by sy woord nie. Ek wil dit vanmiddag ruiterlik reg hy sê, die fout is nie by God of by sy woord nie. Die fout lê by die toewyding en die openbaring van die gees in ons gemoed. Dis waar die fout lê. Ek kan vanmiddag in die kruis van Jesus Christus roep, want hy het 'n prys betaal. Die besef dat daar 'n probleem is in die kerk van die Heer Jesus, luister vanmiddag, die besef dat daar 'n probleem is, is die begin van die oplossing. Die besef dat daar 'n probleem is, is die begin van die oplossing. Want hy wat dit ter harte neem, is hy wat sal soek dat God vir hom openbaringskennis gee aangaande sy krag. Hy wat dit nie besef nie, hy wat net gemaksigtig is, hy sal in die hande van die vyand bly. En God het ons 'n prys betaal. En ek wil vanmiddag vir die kind van die Here en vir die kerk van die Here Jesus sê, dit is nie nodig om paniek bevange te raak as die vyand 'n biddag uitroep nie. Hy soek net in wie se lewe hy 'n vaste plek kan kry. Ek wil dit weer sê, dit is nie nodig vir die kind van die Here om paniek bevange te raak en paniek te saai wanneer die sataniste 'n vas en biddag uitgeroep het nie. As jy paniek bevange is, is hy klaar besig om 'n vaste plek in jou lewe te kry. Ek wil jou vanmiddag sê, bekeer tot God en word vernuwe in die gees van jou gemoed, sodat jy kan beproef wat die goeie, welgevallige en volmaakte wil van God is. En soek vir 'n geleentheid om aan die vyand te demonstreer dat Jesus gewin het. Die Here seën u. Baie dankie. Amen en amen. Prys die Here. Dankie John. Dankie Rita. Hierdie rooi knoppie.